Ink skryf in Afrikaans www.ink.org.za Januarie 2026 Goue Klas Gedigtewenner. Hervestiging deur Hester Steenkamp. Tevergeefs het ek probeer om die kameeldorings te verplant. Verskuiling in die skaapkraal of skadu vir ontheemde boslelies. Maar die blare het bly verlep en die stamme aanhou verdor. Ek weet nou dat 'n penwortel wat diep deur rots sy pad gevind het, in vrede gelaat moet word. My eie wortels, ook diep in die aarde ingestoot, was geanker op 'n plek waar ek kon gedei onder die Namib-son. Jaarringe bygekry het, geknoets is deur swaar kry en deur droogtes en storms verweer is, maar tog troos wyd kon sprei. Maar ek is nie 'n boom nie. My wortelstelsel is losgewoel, nie sonder skade nie. My binnebas is onthul, maar ek groei weer kernhout waar ek verplant is in nuwe grond. Voorgelees en saamgestel deur Christa Diedriks.